Go. Kerels, kerels, môre sê ons is op Dannebaai. Tweede strand. Nico wat losgekom het met 'n groot koolster. Niks wys. Op pad, ek is op pad. Goeiemôre mense. Môre, môre, welkom weer eens. Hey, hey, Hou my powerbeker. Ek sien hom bra. En dis wat God my gebless het vanoggend weer. Pragtig, Nico. Pragtige koolsteert en ek sê baie dankie vir hom. Hy gaan lekker smaak. Soos die manne kan sien, het ons bietjie rooi as wat ons gisteraand gemaak het. Check Dannebaai. Pragtig. Laagwater op sy beste. Nico se katrol se naam. Nico, Awe. Awe se ding se naam. Check hy, check hy. Awe 5000. Awe 5000 kerels is vistyd. Vastyd, kyk my stokkie wat Ocean 360 wat Belang my gesponsor het mee. Ag, dis maar net 'n rental vir die dag. Ek het alweer afgebreek daar. Ja. Maar dis 'n Ja. pragtige dag. Goodbye. Dannebaai op sy beste. Nico se eerste galjoen wat hy ooit in sy lewe gevang het. Check out hom. Galjoen op sy beste. Catch and release. Ongelukkig kan hy nie pan toe gaan nie. Hy is baie klein. Baie dankie. Ja manne, dis nou Dannebaai op sy beste. Dis vistyd. Galjoentjie van Newton Benang wat 'n yster is. Ek het hulle gesê is Dinsdag, is galjoendag. Ons braai vanaand. Ons is Hy man. Ja, kom klim my. Jo. Dis wat dit is. Hy is 'n mooie. Jo! Oom Joey! Wat sê my oom van hy vis? Massiewe fucking blacktail. Ja. Wat 'n suksesvolle dag hier so op Dannebaai. Tweede strand. Newton, wat kan jy sê vir ons maatjies? Middag sê. Is nog nie middag nie, hè? Is middag moer toe al ja. Ja, al voor 12. Ons is op pad huis toe. Suksesvolle dagie. Kondisies wat skitterend is. Ons het beloof ons gaan 'n paar galjoene hak. Galjoene het ons gehak. Ons het het Sal julle 'n paar videoetjies wys. Die kanaal dop. Praat ons. net vis. Ja.